Die openbare beskermer, advokaat Busisiwe Mkwebane, het nog 'n lelike pak sla in die hof gekry. Die hof het haar vandag gelooi oor haar bevinding dat president Cyril Ramaphosa die parlement mislei het oor 'n skenking van R500 000 aan sy ANC-verkiesingsveldtog. The public protector's finding that the president received direct financial sponsorship through the CR17 campaign was based on her conflation of that campaign with the president. The public protector has not identified any evidence nor facts to substantiate her conclusion that he received direct personal sponsorship through the campaign. The same goes for her finding that he received campaign contributions through the CR17 campaign that benefited him in his personal capacity. This conclusion again emanated from her conflation between the CR17 campaign and the president. There was simply no evidence that the president received personal financial benefit from any campaign contributions. Mkwebane het in haar omstrede verslag ook aanbeveel dat die president vir geldwasery ondersoek moet word. Die hof het dit as absurd beskryf en gesê sy moes nooit eens die skenking ondersoek het nie omdat dit buite haar jurisdiksie val. The public protector's conclusion that the president breached the executive code by failing to disclose donations to the CR campaign was irrational and unlawful and falls to be set aside. Mkwebane is al voorheen in die howe gelooi oor haar bevindinge. Die grondwethof het selfs 'n persoonlike kostebevel teen haar gehef. Die regskenner advokaat François Botha sê vandag se gebeure in die hof kan groot moeilikheid vir haar beteken. Ek dink as 'n mens holisties na die uitspraak kyk, dat die openbare beskermer het baie om te verduidelik in die sin dat haar bevindinge en haar verslae word al hoe meer op hersiening geneem en dit word al hoe meer tersyde gestel. Dit moet in haar gemoed, in haar kantoor uiters kommerwekkend wees. Inge, die hof sê sy het nie eers die jurisdiksie gehad om hieroor jy weet 'n uitspraak te lewer nie. Mens wonder, is dit die doodskoot vir haar? Ek dink nie dit is so maklik nie, want hierdie tipe goeders het ons al voorheen gehoor. Jy weet die bevindinge wat teenoor gemaak word is nie net jammer, jy weet ons hersien jou verslag nie. Dit is woorde soos wat hulle nou gebruik het, die mekaar irrasioneel, onverantwoordelik en dit by vorige geleenthede was daar net sulke sterk uitsprake teen haar. Maar onthou dis nou nie so maklik nie. Daar's sekere kans dat sy kan sê goed, ek vat my goed en ek loop, maar jy weet ek dink ons sal lank wag om vir dit om te gebeur. So sy moet deur die parlement verwyder word, jy weet uiteindelik. Ja. En daar is 'n proses wat aan die gang is. Maar ons as iets eers in die parlement in is, dan weet ons mos nou al kyk na die grondonteiening. Ja, jy weet, dis 'n langsame proses. Dit is 'n baie lang proses. So daai proses is die een wat haar sal moet verwyder. Maar hierdie sal sekerlik 'n bietjie meer momentum gee, minstens in die openbare gevoel en dan by miskien 'n paar van die LPs wat nog met hulle gewete praat. Dit was interessant om te kyk by monde van haar woordvoerder Oupa Segalwe. Vanmiddag direk na die uitspraak het hy gesê hulle bestudeer hierdie uitspraak. Is natuurlik baie teleurgestel daaroor. Maar dit klink en dit het vir mense die idee gegee dat sy nog glad nie gereed is om haar handdoek in te gooi nie. Nee, glad nie. Sy kyk sy is 'n bekleier en sy gaan aanhou beklei en sy glo absoluut, jy weet, sy hou absoluut vol dat dit onregte is wat aan haar gedoen word, jy weet. Ek byvoorbeeld met die toe iemand vir hulle vra by 'n vorige geleentheid, maar hoekom is jy dan heeltyd in die hof waar jy heeltyd daarteenoor jou bevind word? Toe sê sy: "Nee, dit is alles die skuld van die eerste hof wat bevind het dat my bevindings op hersiening kan geneem word." So met ander woorde, dis nie haar skuld nie. Dis nou maar net hierdie deur het oopgegaan en dis hoekom mense wat eintlik skuldig is, dan nou die hele tyd kom en haar bevindings bevraagteken. Ons het vroeër gepraat oor die skade aan die reputasie, nie net aan die openbare beskermer se waardigheid nie, maar ook van die kantoor wat hierdeur aangetas word. En dis nog 'n klad op die kantoor van die openbare beskermer. Ja, jy weet, ek dink daai ek sê sy voorstel om openbare beskermer te wees, maar dit voel asof sy 'n speler binne in 'n groot obskure skaakspel is. En
En jy weet, sy is veronderstel om daar te wees en jy kan daar toe gaan en sê, my regte word hier so waar van my ontneem. Ek dink nie, daar is meer baie vertroue dat sy 'n onafhanklike speler is nie. En sy is 'n baie magtige vrou, sy kan haar bevindings maak, maar voor dit ook kan sy besluit watter klagtes om te ondersoek, hoe deeglik om dit te ondersoek, soos ons gesien het by die Estina Melkplaas, ja. Waar die hof toe gesê het, jy het dit nie behoorlik ondersoek nie, en dan kan sy ook besluit hoe vinnig sy dit wil ondersoek. So daar lê klagtes op haar tafel wat net nooit tot 'n einde kom nie, en dan is daar ander wat sy met groot erns. En 'n mens wonder oor die keuses van die sake wat sy aanvat, en daar's baie bespiegeling, en ek sien een van die reaksies vandag het ingekom, het is van Dr. Piet Kroukamp by die Woordfees in Stellenbosch, en hy het gesê, ons moet nie vergeet dat sy 'n Zuma-aanstelling is, en dat sy sterk verbintenis het met bijvoorbeeld iemand soos advokaat Bongani Bongo, wat ook destijds by die staatsveiligheidsagentskap was, en sy kom uit daardie milieu. So. Dit word openlik gesê deur baie van die baie mense wat hierdie dinge dophou, dat dit lyk asof sy optree saam met die EFF in 'n faksie binne in die ANC. Dis ook om dit baie interessant gewees wanneer hierdie saak parlement toe gaan. Ja. Hoe die ANC caucus nou gaan stem, want ek is seker sy is meneer Maposa wil haar nie daar hê nie, maar daar is mense in die ANC wat waarskynlik wat hou daarvan om aan daai pos te sit. So hier is nog 'n pad om te loop vir die hoof van seksie 9 afdeling. Inge, baie dankie. Ons moet ongelukkig hier haltroep. Goed om jou hier te hê.